Het jy al ooit gewonder hoekom sommige projekte slaag terwyl ander faal? Die geheim lê dikwels daarin evaluasies na afloop van die projek. Deur te besin oor vorige projekte, het ons ontsluit insigte wat die weg baan vir toekomstige sukses. Die evaluering sluit terugvoer van belanghebbendes en spanlede in. Dit bepaal of die projek sy doelwitte, tydlyne en begroting bereik het. Lesse wat geleer word, word gedokumenteer om toekomstige projekbeplanning en uitvoering te verbeter. Die evaluering help om areas van risikobestuur te identifiseer wat effektief was of verbetering benodig. Dit bied 'n geleentheid om suksesse te vier en spanpogings te erken. Die evaluering kan lei tot uitvoerbare aanbevelings vir beter projekbestuurspraktyke. Ten slotte, 'n evaluering na die projek is noodsaaklik om uit vorige projekte te leer en toekomstige prestasie te verbeter. Dit bied waardevolle insigte wat organisatoriese kennis verbeter. Dankie dat u by ons aangesluit het.